Goeienaand, dit is 6:30 en tyd vir die nuus in Afrikaans. Van die bedanking van die Britse premier tot die jongste oor die watersituasie in Oktober. Ons bring jou in die volgende halfuur op hoogte van al die nuus wat jou raak. Liz Truss is amptelik die Britse eerste minister wat die kortste in die tuig was. Slegs 45 dae na haar inhuldiging het die premier geswoeg onder druk van haar eie konservatiewe party en bedank. Na 'n stormagtige dag en 'n half is die premier op soortgelyke wyse as haar voorganger Boris Johnson deur haar party verwyder. Die Tory-party se invloedryke 1922 komitee het bevestig dat 'n nuwe eerste minister teen volgende Vrydag aangewys sal word. 15 weke nadat Boris Johnson sy bedanking aangekondig het en net meer as 6 weke sedert sy opvolger ingehuldig is die konservatiewe party weer op soek na 'n nuwe leier. We set out a vision for a low-tax, high-growth economy that would take advantage of the freedoms of Brexit. I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. Truss was onder kwaai druk sedert haar minister van Finansies, Kwasi Kwarteng, se mini-begroting chaos veroorsaak het in die markte. Truss se verkiesingsbeloftes is vervat in die mini-begroting, wat onder meer verskeie belastingbesnoeiings beloof het. Haar teenstander in die leierwedloop, Rishi Sunak, het haar ekonomiese benadering bestempel as vee-verhaal ekonomie en die markte het oënskynlik saamgestem. Die Britse pond het dramaties verswak en die internasionale monetaire fonds het 'n waarskuwing gerig oor die beleid. Die Bank van Engeland het met beperkte sukses probeer om die toestand te kalmeer deur herhaaldelike staatseffekte te koop, maar het gewaarsku dat dit onvolhoubaar is. Truss het Kwarteng 6 dae gelede in die pad gesteek en vervang met die oud-minister van buitelandse sake Jeremy Hunt. Hunt het die meeste van die beloofde beleidsrigtings omgekeer. Die oënskynlike onregverdigheid en dramatiese uitdraaie het Tory LPs laat mor. Die minister van Binnelandse Sake, Suella Braverman, se bedanking gisterand het 'n soortgelyke proses begin as toe Sunak en Sajid Javid bedank het as Johnson se ministers van Finansies en Gesondheid onderskeidelik. 'n Toenemende aantal Tory LPs het Truss se bedanking geëis. Die Arbeidersparty, Sosiaaldemokrate en Skotse Nasionale Party dring nou aan op 'n algemene verkiesing. Die Tories sal die stap te alle koste probeer vermy en eerder die interne partyproses herhaal waarmee Theresa May, Johnson en Truss self aangewys is. Well, what a mess. And this is not just a soap opera at the top of the Tory party. It's doing huge damage to our economy and to the reputation of our country. And the public are paying with higher prices, with higher mortgages. And the public are entitled to have their say. And that's why there should be a general election. Londenaars stem saam. No, we need a general election because it's just a cycle of rubbish. And they replace rubbish with more rubbish. None of them are fit for the job, so... This country's seen so much instability over the last couple of years, and she's not been voted in, and certainly the policy decisions that she made, none of the British people asked for any of those. 'n Aantal konservatiewe partykandidaate sal na verwagting na vore tree. Truss se mededinger in die vorige verkiesing, Rishi Sunak, die huidige minister van Finansies Jeremy Hunt, die voormalige minister van Verdediging Penny Mordaunt of die huidige een, Ben Wallace. Selfs Boris Johnson se naam word genoem. Wie ook al die suksesvolle kandidaat, sal die 5de eerste minister binne 6 jaar wees. Die Redstone sonkragprojek in die Noord-Kaap wat die energielas op Eskom moet verlig, gaan na verwagting in 2024 voltooi wees. Die Departement van Energie het die kontrak by Posmasburg in 2015 aan Solar Reserve en Aqua Power toegeken. Dit is deel van die hernubare energie onafhanklike kragverskaffingsverkrygingsprogram. President Cyril Ramaphosa het die aandag besoek voor sy 5de presidensiële imbizo wat die naweek in die provinsie plaasvind. Die sonkragprojek is die eerste van sy soort in Afrika. Sowat 160.000 van die panele gaan krag opwek. Met voltooiing gaan dit jaarliks 480.000 megawatt skoon energie produseer en 210.000 huishoudings bedien. When we come to open it in 2024, where it will generate 100 megawatts of energy, almost base load energy, which will be available on a 17-hour basis.
according to their contracts with Eskom. Die gekonsentreerde sonkrag gaan na verwagting termiese krag vir 12 ure kan berg. Intussen het werknemers buite die aanleg betoog en sê hulle word te min betaal. Presently the labor rate is 44 rand, but here at Redstone we are getting 30 rand a labor per hour. So as workers, we thought that this could only work for us when we sit down, because we tried to talk with them several times. But they never came back to us, they never came to us so that we can sit down and negotiate this thing. Die projek vorm deel van 92 sonkragprojekte in die land wat vir lig aan die einde van die kragtonnel moet sorg. Die adjunkt president David Mabuza sê die nuwe Eskom-raad sal binnekort 'n aankondiging maak oor die toekoms van die bestuurshoof Andre de Ruyter en die Eskom-bestuur. Mabuza het die Nasionale Raad van Provinsies egter meegedeel dat die regering nie sal inmeng met die kragvoorsieners se daaglikse werksamehede nie. The board should evaluate exactly the performance. Why load shedding? Why these breakages? What happening to maintenance of this power utility? And finally take a decision. If a decision says there is underperformance, they must act. They must act in a way that will bring confidence and stability to the utility. Die klein informele nedersetting St. Albans aan die buitewyke van Gqeberha het uiteindelik toegang tot lopende water. 'n Plaaslike voertuigvervaardiger het in samewerking met Gift of the Givers 'n boorgat gesink wat die skool en gemeenskap van water voorsien. Vir die gemeenskap gaan dit egter oor meer as net water. Hulle voel dat hulle hul waardigheid teruggekry het. Watervoorsiening aan die skool gaan 'n reuse impak op leerdlinge se lewens hê. Vir hulle was spoeltoilette 'n luukse. Hulle het vir ons die boorgat gebring en ons voel ons is nie meer bang en bekommerd oor 'n dag zero wat gaan kom nie, want ons het nou boorgat water sowel as munisipale water. Die privaat sektor en die nie winsgewende organisasies het die afgelope paar maande ingegryp om die metro met droogteverwante waterprobleme te help. Die projek word egter nie met 'n tekort aan water verbind nie, maar eerder 'n gebrek aan die dienslewering aan die gemeenskap. Die aantal informele nedersettings gaan na verwagting toeneem weens die stadige pas waarteen laagkoste behuising in die metro gelewe word. In die vorige finansiële jaar is slegs 28 huise in die metro gebou en die jaar van tevore 27. Nelson Mandela Bay het 'n behuisingskrisis. Daar is 'n agterstand van omtrent 110.000 huise wat gebou moet word in Nelson Mandela Bay. En dit beteken dat 1 uit 3 huishoudings het nooit die waardigheid geken van 'n eie huis besit nie. Intussen bly die watervlakke van 5 van die metro se damme kritiek laag. Dit is gemiddeld net minder as 20% vol. Pogings om water in die metro te bespaar is ten volle van krag. Kim Daniels, SABC nuus, Oktober. Die Oekraïense parlementslid en Olimpiese rofstoeikampioen Zan Belenyk het 'n beroep op Suid-Afrika en die res van die vasteland gedoen om standpunt in te neem teen die oorlog tussen Rusland en die Oekraïne. Belenyk is op besoek aan Suid-Afrika en het die media by die Desmond en Leah Tutu Stichting in Kaapstad toegespreek. Belenyk se ma is van Oekraïense en sy pa van Rwandese afkoms. Hy het in 2019 Oekraïne se eerste parlementslid van Afrika afkoms geword en die daaropvolgende jaar die land se enigste goue medalje by die Tokyo Spele gewen. Belenyk sê met die oorlog wat nou in sy 8ste maand is, moet mense besluit watter kant hulle steun. You need to choose a right position and right side, because now we, like South Africa, till 1994, we fight for our independence, for our freedom. And who know it's better than South Africa?
Suid-Afrika het onlangs buite stemming gebly, toe daarby die Verenigde Nasies teen Rusland se referendums in besette Oekraïense provinsies gestem is. Oekraïne sê daar was die afgelope paar dae honderde aanvalle op sy energie-infrastruktuur en dat dit die land, wat voorheen 'n uitvoerder van elektrisiteit was, nou met die aankomende winter in 'n kritieke tekort gedompel het. We need to heat. We need electricity for these people because they face it. They can be frozen to death. Die Desmond en Leie Tutu Stichting sê dit is bekommerd dat mense aan beide kante van die oorlog benadeel word. You know, the Arch did say if you are neutral in a situation like this, you've actually sided with the aggressor. And we believe that, we stand for that as well, that we can't just say we are neutral. We definitely condemn the war and we'll continue to do that and call for peace. Belenjuk was verlede week in Rwanda en sal binnekort na sy tuisland terugkeer. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Welkom terug. Die nasionale vergadering het die wysigingswetsontwerp oor die kieswet by 'n spesiale virtuele sitting goedgekeur met 232 stemme teenoor 98. Die ANC, EFF, PAC, Al-Jamaa en die Nasionale Vryheidsparty het ten gunste daarvan gestem. Die DA, ACDP, IFP, Vryheidsfront Plus en COPE partye het teen die wetsontwerp gestem, terwyl die Good Party en die African Independent Congress buite stemming gebly het. Die Konstitusionele Hof het in 2020 beslis dat die kieswet gewysig moet word sodat onafhanklike kandidaate op nasionale en provinsiale vlak aan verkiesings kan deelneem. Tans kan hulle slegs in munisipale verkiesings staan. Die wetsontwerp is wyd bestempel as ongrondwetlik, irrasioneel en dat dit die land se demokrasie ondermyn. Dit sal nou na die Nasionale Raad van Provinsies gestuur word vir bekragtiging. 'n Groep munisipale werkers van die Betou munisipaliteit in Plettenberg Bay dreig met regsaksie om moontlike uitsettings te keer. Sommige van hierdie werknemers woon al meer as 30 jaar in hulle munisipale huise. Hulle het onlangs kennisgewings ontvang wat hulle meegedeel het van die munisipaliteit se beoogde planne om die eiendomme waarin hulle woon van die hand te sit. Die groep het ook die Menseregte Kommissie genader vir hulp. Nadat hulle dekades lank al in hierdie huise woon, het die munisipale kennisgewing as 'n groot skok gekom. Ek kan nie slaap in die aand nie, want ek weet nie van toe gaan ek en my kind nie. My dogter, ek weet nie van toe gaan ek met haar nie. Sê vir my, almal van ons wat hier so nou bly, ons elkeen het kinders. Jy dink altyd eers aan jou kind. En dit is wat my so worry, want ek weet nie van toe ons gaan nie. As deel van hul behuisingsooreenkoms betaal hulle 'n gesubsidieerde huur. Sommige vermoed die besluit is polities gemotiveer. So die vraag is nou, wat is die plan? Hoekom trek sekere mense in? Hoekom trek ander mense uit? Wat is die plan? Waaroor gaan dit? As ons maar net meer kan gesê word en as maar net meer clarity, hoe sê mense vir clarity, kan wees wat is die planne? In 'n verklaring het die munisipaliteit gesê die opbrengs van die eiendomme sal vir dienslewerings aangewend word, maar diegene wat nou ander heenkomme moet soek, is diep bekommerd. Die huurders het tot die einde van die maand om hul besware in te dien. Tanya Krause, SABC nuus, Plettenberg Bay in die Wes-Kaap. Die gedragsowerheid vir die finansiële sektor het kriptobates tot 'n finansiële produk verklaar onder die Wet op Finansiële Advies en Tussengangerdienste op VAIS. Die reguleerder sê die bedryf is besig om sy produkte intens te bemark sonder enige oorsig oor die gehalte van sy dienste aan virtuele kliënte. Die gedragsowerheid glo dit is die eerste stap om kliënte te beskerm. Baie het al die prooi geword van kriptoverwante kitsryk skemas. Die kommissaris van die owerheid, Unati Kamlana, sê die stap is gemik op die regulering van die geldeenheid, maar kliënte moet steeds finansiëel ingelig wees. Hy waarsku dat handel in kripto riskant is. Crypto remains a highly volatile, high-risk investment product. And it's quite important for financial customers to educate themselves on the risks that they take in investing their hard-earned cash or capital in crypto. So what we are doing with the regulatory framework is to be able to obtain some
information and data from crypto asset service providers, to analyze that data, to understand the risks, and to communicate as widely as we can on what those risks are. We do see across the board, not just for crypto, but for other asset types as well, that there's a problem with greed when people believe stories that they get told, which really sound too good to be true. And we continue to say to financial customers, if it sounds too good to be true, it is too good to be true. Na raming besit sowat 13% van Suid-Afrikaners kriptobates. Ons kyk nou na die markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gestyg. Witmielies kos R5.295 per ton, R95 meer. Koring kos R7.382, R15 meer. Die prys van sonneblom is R11.395, dit is R270 meer. En soja kos R10.507 per ton en dit is R163 meer. Bly ingeskakel, ons gaan net hierna voort met die nuus. En ten slotte, 'n sending onder leiding van Brittanje gaan oor die eerstes wees wat rommel uit die ruimte begin verwyder. Dis reg, die rommel gaan met 'n reuse klou gegryp word, waarna dit in 'n wentelbaan geplaas gaan word om in die atmosfeer te verbrand. Die eerste staan bekend as die kleersending. If you think about a car, if it breaks down or runs out of fuel, we do something about it. We fix it, we refuel it, we use it again. In space, we don't do that. We treat satellites as a single-use item. We use them once, we discard them, we leave them to clutter up space and interfere with future space operations. So that's unsustainable. We need to do something differently. Volgens die Amerikaanse Federale Kommunikasiekommissie is meer as die helfte van die 10.000 satelliete wat sedert 1957 in die ruimte geplaas is, buite werking. Die ruimtepuin of rommel bestaan ook uit lanseervoertuie of dele van 'n ruimtetuig wat honderde myl bo die aarde ronddobber. Dit loop die gevaar om met 'n satelliet of ruimtestasie te bots. Puin kan ook veroorsaak word deur ontploffing in die ruimte of wanneer lande toetse uitvoer om hulle eie satelliete met missiele te vernietig. Soos wat die rommel teen 'n uiters hoë snelheid om die aarde wentel, meer as 25.000 km/h, kan dit groot skade aan 'n satelliet of ruimtetuig aanrig in die geval van 'n botsing. It's clearly a problem we need to address now. We see collisions happening, we see these debris clouds. It's only going to get worse. We can't ignore this problem. We have to act now. Rusland, China, Amerika en Indië het al satelliete afgeskiet wat ruimterommel veroorsaak het. En so wentel ons ook af. Tot môre aan, totsiens. Mooi aan Shader, totsiens. En welkom. Kom ons kyk by die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, reënerige weer kan verwag word oor die grootste gedeelte van die land. 60% kans vir reën kan verwag word in die sentrale gedeelte, Vrystaat, gedeeltes van KwaZulu-Natal, noordelike gedeelte van die Ooskaap. Lig tot matige wind word verwag kuslangs, in die westelike gedeeltes geen reën vir vandag. Wat môre aanbetref, grootste gedeelte van die land word reën verwag, enkele by en donder by in die grootste gedeelte van die land, verspreide by in die oostelike gedeelte van die land met lig tot matige wind kuslangs. Daar is 'n weerwak uitgerig van donderstorms in die gedeeltes van KwaZulu-Natal, asook môre in gedeeltes van die noordelike gedeelte van die Ooskaap. Toestand is bevorderlik vir die ontstaan van veelbrande in Appington en asook in Polokwane. Die minimum en maksimum temperature koel tot warm dag kan verwag word in Gauteng, Pretoria bereik 'n maksimum van 29, Johannesburg 27. Enkele by en donderbuie kan verwag word in die namiddag. Limpopo gedeeltelik bewolk tot bewolk, Messina 33, Bella 32. Mpumalanga gedeeltelik bewolk tot bewolk met enkele by in die namiddag. Leidenburg bereik 'n maksimum van 24, Ermelo 23. Kuslangs gedeeltelik bewolk tot bewolk met enkele bye, Durban 26, Kokstad 24.
In die Oos-Kaap 'n reënerige dag in hierdie provinsie. Gqeberha bereik 'n maksimum van 23, Oos-London 24, Louwelo-Moor 23. In die Wes-Kaap 'n bewolkte dag in hierdie provinsie, gedeeltelik bewolk in die Wes in Beaufort Wes eerder met 'n maksimum van 23, Kaapstad 22, Noord-Kaap gedeeltelik bewolk in die oostelike gedeelte van hierdie provinsie. Kuruman bereik 'n maksimum van 32, Sutherland 25. Terug na die binneland, 'n bewolkte dag asook reënerige dag in hierdie provinsie, Bloemfontein 30, Sasolburg 26. Dan laastens Noordwes gedeeltelik bewolk met enkele buie en donderbuie kan verwag word. Rustenburg bereik 'n maksimum van 28, Swaziland 30 asook Bloemhof. Dit is 'n ander van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.